Goeiedag, ek is Debbie van Action Coach en ek gesels vandag met JP van My City en ek wil net graag 'n paar vrae vir hom vra. Hallo Debbie. Hallo JP. Ek wil hoor, wat is die verskil wat Action Coach al vir jou en jou besigheid? Sisteme. Sisteme. Ek dink toe ons begin het, was die eerste ding wat ons nie aan gedink het nie en wat ons nie regtig aan gewerk het nie, was om sisteme in plek te kry en konstant daaraan te werk. Dis nie iets wat jy in 'n jaar gaan regkry of net regkry, dis iets wat jy maar recurring moet doen, elke dag moet doen. Ek dink vir ons was dit 100% to get systems in place. Dit is wonderlik en 'n sisteem help net om alles maklik te Ongelooflik baie en is so wyd. Dit gaan na jou spanne toe, jou divisies toe. Dit gaan dit alles word so opgebreek. Voel of jy jou kop verloor, maar weer eens as daai goed in plek is, voel jy baie baie rustiger oor jou besigheid en dit wyd. Wat sal jy sê vir 'n besigheidseienaar wat Action Coach oorweeg maar bietjie twyfel? Ek dink eerstens dit voel baie overwhelming. Ek dink ons heel eerste Action Coach het ek amper uitgehardloop. Ek het na die boeke gekyk, het na alles gekyk wat ons moet doen en ek kan onthou ons gevoel was ek kan dit nie doen nie. Ek weet nie eens of ek die besigheid kan doen nie, wat nog van Action Coaching doen. En ek dink jy moet net jouself bietjie push. Jy moet net vir jouself kans gee, jy moet vir jouself die opportunity gun. Ek dink veral as jy die eienaar van die besigheid is, gun vir jouself die opportunity om oor die bang en oor die stres en al daai goed te kom. Jy gaan in die finansies vaskyk, jy gaan in die sisteme vaskyk, jy gaan in die werk vaskyk waar daar lê. En ek dink die ding wat met Action Coach en met Marie-Louise kom is, jy moet die werk doen. En dit kan baie overwhelming voel. So die oomblik wat jy dit twyfel, moet jy jouself eintlik druk om dit te kan achieve en dan gaan jy eintlik resultate sien. Dit is wat daag net op en doen jou Daag dit presies. Presies. As jy terugkyk oor jou journey met Action Coach, is daar iets wat jy sou wou verander of is daar iets wat jy anders sou wou? Ek dink die enigste ding is om dit ernstiger op te neem. Of dit nou aan die begin was en of dit nou is waar ons nou trek. Ek dink to take it more seriously, om harder aan die goed te werk. En dit kom van my af, dit kom nie van Action Coach af nie. Nie Action Coach of Marie-Louise kon ek sê kon iets beter gedoen of kan iets beter doen nie. Ek kan nie sê dat daar improvement, ek dink daai kom van my af wat ek anders sou doen, is om dit meer ernstig en ek hoop ek kan dit meer ernstig vat, want wat sy jou gee en wat Action Coach jou gee is it's a lot. En dit wat hoe jy dit inneem, het hang eintlik van jou af. En dis al ek dink wat ek sou verander is om van my kant af dit ernstiger doen. Soos 'n bietjie meer commitment. Yes, baie meer 100% commitment. commitment. Yes, want as jy dit nie doen nie, gaan die ook nie vir jou werk. Baie dankie JP, ek sien uit na ons Dankie. pad saam met julle vorentoe. Self, baie baie dankie.